So sluit ons ook ons herdankbaarheid gedagtes ook so saam af en mag die Here vir ons ook lei en mag hy vir ons ook in hierdie week wat verby is opnuut dink oor ons dankbaarheid. Dink aan omstandighede wat dit moeilik is. Dink aan omstandighede wat mense, kinders van die Here, vervolg word, wat hulle die ergste in die lewe moet ervaar en beleef. En Jeremia skryf in die klaagliedere van Jeremia skryf hy in hoofstuk 3 so wonderlik, ek hoop op God, maar dit begin nie wonderlik nie. Dit klink baie neerslagtig. Hy lees vir ons vanaf vers 10. Hy is soos 'n beer wat my inwaag, soos 'n leeu wat my voorlê. Hy het my eenkant toe gekeer, my verskeer, my vermink laat lê. Hy het sy boog gespan en my teiken vir sy pyle gemaak. Hy het sy pyle diep in my liggaam ingeskiet. Ek word uitgelag deur my hele volk. Hulle sing heeldag spotliedjies oor my. Hy het my bitter dinge laat sluk, die lewe vir my gaalbitter gemaak. Hy het my uit die grysklip laat kou, my in die grond getrap. Hy het alle rus van my af weggeneem en ek het al vergeet van voorspoed. Ek het gedink dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Die gedagte aan my ellende en my vreemdelingskap is gal en gif vir my. As ek daaroor nadink, draai my gedagtes vas. Maar dit sal ek ter harte neem, en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir wie op hom bly hoop, vir die mens wat na sy wil vra. Dit is goed om geduldig te wag op die hulp van die Here. Hy maak hierdie baie sterk belydenis. Maar dit sal ek ter harte neem, vers 21, en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Mag ons dit nooit vergeet nie. As Paulus skryf in Romeine, daar is niks wat my van die liefde van Christus skei nie. Mag ons dit ook so beleef, selfs in donkerste en moeilikste van tye. Mag ons dit altyd onthou en mag dit die dankbaarheid wees waarin ons vashou, omdat die liefde van die Here vir ons nooit vergaan of nooit sal eindig nie. Kom ons sluit so af. Wonderlike Here, dankie dat ons kan bly hoop op u liefde en dat u ontferming en u liefde nooit vir ons sal vergaan nie. En daarvoor dank ons u, Here. Amen. Seën vir jou, geniet hierdie naweek. Mag dit met jou goed gaan en mag jy ook die liefde van die Here en nie die einde van sy liefde beleef. Mag dit strek en duur tot in lengte van dae. Mooi dag, totsiens.